Goeiedag mense, dit is Christo hier van Sealant. Ons is weer in en om die huis DIY, doen it yourself, hier op Radio Overberg 101.8, jou stasie. In die volgende program gaan ons julle 'n bietjie wys hoe om 'n Harvey Tile te seal. 'N Harvey Tile vir my is, hoe sal ons sê, is nie 'n moeilike dakkie, maar jy moet versigtig werk, anders dan maak jy vir jouself meer werk. Hy is baie sag, dit is maar 'n sheet wat by mekaar kom en hy is maar hol. So, as jy loop, loop versigtig oor die branding dele op die rand van die Harvey Tile waar by mekaar kom. Anderstens gaan jy net meer duike maak en jy sal meer power foam, max power foam moet gebruik. So sien al die ander programme wat ons altyd sê, jy het geen professionele hulp nodig van rubber sealant af as jy die produkte gebruik nie. Daar is altyd professionele hulp as jy professionele hulp kort. Ons het approved applicators of jy kan altyd vir rubber sealant vra om jou te help. So jy klim op die dak, jy doen jou inspeksie. Geen water nie. As jy water wil gebruik, soos 'n power washer of iets, gaan jy jou dak daarom 'n paar dae moet laat staan, 'n lekker so 'n week, laat dit net 'n bietjie droog pak, maar ons gebruik geen water hierso by rubber sealant nie. So jy klim op, jy doen inspeksie, jy vat is daar membranes of pap en lap, dan verwyder jy dit. Na hierdie proses sal jy jou besem vat, al die stof afvee, van dit ontslaa raak. Jy kan ook 'n blouer gebruik, dit help, werk ook fantasties, en dan sal jy met jou bonding liquid, 'n superplas van rubber sealant af begin. So jy kan die bonding liquid superplas met 'n kwas aanwend, is baie maklik, of jy kan altyd 'n backpack gebruik, 'n handpomp, jy gooi dit in die rugsak, jy pomp hom en jy loop oor die dak en jy sprei hom net. Weer eens, as jy met 'n Harvey Tile dak werk, wees versigtig, want hy knak baie maklik en dan gaan jy meer max power foam moet gebruik om al daai knakke uit te vul wat oopgebuig het. So jy sal sien oralste waar die teels gelig het en waar daar glewe is, daar oralste sal jy die max power foam gebruik. Hy is self-leveling, so dit is 'n fantastiese, maklike produk om mee te werk. Weer eens, geen pap en lap nie, geen membraan nie. Dink vir jouself, as jy 'n stuk membraan gaan gebruik, saam met 'n produk, of 'n produk met 'n membraan, daar's geen elastisiteit in dit nie. So, die Max Power Foam, nadat jy hom gebruik het en hy het lekker uitgevul, hy vul 3 keer sy hoeveelheid uit, so jy kry nogal baie uit 750ml blikkie uit. Is dit baie maklik om af te werk. So jy los hom dat hy sy 48 uur geset het en dan kan jy hom net afsny met 'n Stanley mes of 'n hacksaw blade. Die Max Power Foam is so maklik om te sny, jy kan tot 'n broodmes gebruik. Jy sny hom net af, jy gee jou 3 laag rubber sealant en dan is dit geseal, so maklik soos dit. Bridging the gap is waarvoor ons dit gebruik om groot gapings uit te vul. Hierdie is 'n goeie voorbeeld van die elastisiteit van die rubber sealant en hoe fantasties hy uitvul as jy kyk as ons al op die Harvey Tile trap. So jy kan maklik enige grooves en gaps uitvul met die rubber sealant en dan kan jy kies wat se top coat jy wil gebruik om die kleur van jou keuse te hê. Weet, die rubber sealant is die enigste produk wat UV stable is. Dit beteken hy is gemaak om in die son te lewe. So jy hoef nie nou iets anderstens bo oor dit te verf tensy jy 'n kleur van jou keuse wil hê nie. So jy kan sien hoe mooi uitgevul is die rubber sealant in hierdie foto's. Geo seamless rubber finish en ons wend die rubber sealant met 'n kwas aan. So jy nadat jy 3 laag gedoen het op al jou probleemareas, sal jy 'n totale 3 laag oor die hele dak doen om hom 100% te seal soos wat die kan sê. Nadat jy daai proses gevolg het, sal jy die rubber vir 48 uur los om te set en te keur en nadat hy gekeur het, kan jy met die kleur van jou keuse begin. Hierdie kliënt het gekies om die rustic red te doen, een van die gewilde kleure van rubber sealant
is die rustic red. So, maar jy kan enige kleur daaroor geverf het en rubber sealant is 100% verfbaar met enige kwaliteit verf. Dit beteken jy kan enige brand vat, kwaliteit brand en oor dit verf. Weer eens hier in hierdie program, wil ons vir ons luisteraars vra, like ons Facebook page Rubber Sealant, like die Radio Overberg Facebook page en gee jou naam en jou nommer en dan kan jy een van die gelukkige wenners wees die week van Rubber Sealant af. Die vraag wat ons het is, wat se topcoat het die kliënt gebruik in hierdie film, in hierdie video? Jou naam, jou nommer en ons skakel jou. Hier van my af van Christo van Rubber Sealant af, sê ons baie dankie. In en om die huis, DIY, doen het jouself op Radio Overberg 101.8, jou stasie.